Ons kan dankie sê vir hierdie afsnylaagweerstelsel wat lê oor die weste vir die goeie reën en storms die afgelope 2 dae oor dele van die Kaap-provinsies met meer as 80 mm wat neergestort het hier in Hermanus, so rondom 40 mm vir dele van die tuinroete en ook 'n band donderstorms wat goeie reën en verligting gebring het vir dele van die Vrystaat. Swaar reën het geval daar in gedeeltes van KwaZulu-Natal naby aan die Drakensberge. Nou, die afsnylaagstelsel verswak, maar ons het 'n trog wat so bietjie meer ooswaarts skuif en hy gaan storm weer bring donderdag vir die binneland en Vrydag. En uiteindelik gaan 'n paar storms ook nou Gauteng bereik, so dis die voorspelling. Ons kyk na die groter prentjie en ons sinoptiese analise wys ons het Woensdag ook 'n koue front wat die Wes-Kaap nader. Hy gaan deur die loop van die dag aan landige vloei veroorsaak en reënbuie inbring vir die Suid-Kaap en aangrensende binneland. Met dan daai trog wat ook stormweer sal veroorsaak wat gaan strek hier oor die Noord-Kaap, versprei raak oor die Vrystaat en ook later oor dele van die Oos-Kaap, en dit is presies daar waar ons ewige storm risikokaart vir ons wys dat ons die regte bestanddele het in die atmosfeer vir 'n paar van daai storms om hewig te raak hier in die Vrystaat en die Oos-Kaap. Die weerdiens het ook 'n vlak 2 waarskuwing uitgereik dat 'n paar van daai storms kan 'n vinnige swaar reënbui, sterk winde of haal veroorsaak. So asseblief wees maar net versigtig. Dan gaan daai noordoostewind aanhou fris tot sterk waai teen tye allangs die kus van KwaZulu-Natal, en soos vir daai koue front die Wes-Kaap nader, verwag ons 'n fris aanlandige suidewind wat sal waai allangs die Noord-Wes en later die Suid-Kaap. Nou in die Wes-Kaap voor daai koue front gaan die suidewind optel en hy gaan fris waai teen tye oor die Weskus met 625 in Kaapstad, en dan soos daai koue front gly oor die kusgebiede, gaan hy heelwat wolke en hier en daar 'n reënbui inbring vir die Boland, die Oeverstrand, en dan ook later sal die reënbuie versprei allangs die Suidkus met reën in die voorspelling vir die tuinroete, maar dan verswak die front ook vinnig en hy gaan ook maar net ligte reën inbring vir Nelson Mandela Bay wat die reën nodig het na 'n baie warm dag. Dan gaan donderbuie ook opsteek in dele van die Karoo en dit gaan versprei hier oor dele van die Oos-Kaap. 'n Paar van daai storms kan versprei raak daar in die noordooste en is presies daar in die omgewing van Matatiele en tussen Port St Johns en Port Shepstone waar die weerdiens waarsku dat 'n paar van daai storms kan haal veroorsaak of 'n vinnige swaar reënbui. Nou dis winderig allangs die kus van KwaZulu-Natal met 'n fris tot sterk wind. Dis baie warm en bedompig. 'n Paar storms kan die weste bereik en ook naby aan Durban beweeg. Dan 'n paar miskolle die oggend allangs die oostelike plateaurand, later 31 in Bombela. Dis ook bewolk aanvanklik met motree in die oggend in dele van die Laagveld, maar ons kan sien dit gaan vinnig warm raak, temperature die middag bo 30 grade en middel 30s vir die Bosveld. Dis nog 'n baie warm en ongelukkig droë dag vir Noordwes en dan gaan die wind ook later so 'n bietjie optel hier in die weste. Dan in die Noord-Kaap gaan die suidewind ook optel allangs die kus en dan raak dit winderig teen tye oor die binneland en so ook 'n baie warm dag met enkele donderbuie wat gaan opsteek daar in die noordooste, en dan sal daai band donderstorms beweeg oor die Vrystaat en versprei raak hier oor die suidweste, en dit is waar die weerdiens se vlak 2 waarskuwing in plek het. 'n Paar storms sal ook beweeg hier oor die omgewing van Bloemfontein en enkele donderbuie moontlik oor die suidooste. Maar dit bly droog en baie warm ongelukkig in Gauteng met temperature so rondom 30. Ons beweeg nou na ons buurland toe en daai suidewind gaan ook optel hier al langs die kus. Bloedig warm in Keetmanshoop 37 grade, maar 'n bandstorm strek hier oor die sentrale en noordelike gebiede, heel wat stormweer daar oor dele van Namibië, en ek seker daarvan hulle weerdiens het waarskuwings uitgereik. En dan donderdag het ons daai trog wat nou stormweer so bietjie meer ooswaarts druk daar oor Noordwes en die Vrystaat, en 'n paar storms kan ook al die suide van Gauteng bereik, maar dit is eers teen Vrydag waar ons versperre donderbuie uiteindelik sal sien opsteek oor dele van Gauteng, Noordwes, Mpumalanga en KwaZulu-Natal. Dis al van my af, onweer mooi weer, geniet jou dag.